Goeiemôre. Voordat ek met vanoggend se kort gedagte begin, wil ek u nooi om van ons 072 770 2795 nommer gebruik te maak en vir ons 'n kort, so 30 sekonde videoklipie aan te stuur van iets wat in hierdie tydperk by jou huis plaasvind. Dalk 'n bietjie humor of waar jy 'n bietjie saam oefen of waar jy saam na die woord van die Here geluister het tydens die uitsendings en deel dit so bietjie met ons, dan plaas ons dit op die groepe sodat ons 'n bietjie kontak het met ons mense. Stuur dit vandag en môre en dan plaas ons 'n paar daarvan op ons groepe. Ek stuur vandag vir u so een van gister. Hier is ons oggendoordenkings wat vandag tot ons lewe moet spreek. Gisteroggend het u gehoor uit Kolossense 3 vers 15 hoe dat die Here elke faset van ons lewe onder sy heerskappy wil plaas. Sy woord bepaal die lewensreëls sodat ons harte, gedagtes, ons emosies en optrede volgens sy wil kan wees. En so word hy die skeidsregter van ons lewe. Sodat wanneer ons verkeerd optree, hy as ware die fluitjie kan blaas en ons terug kan lei na die regte pad, veral in hierdie moeilike tyd van inperking en onsekerheid oor wat voorlê, is dit van ons van allerbelang om seker te maak ons woorde en ons optrede is in lyn met die woord van God. Ek wil vanoggend daarby aanvat en u herinner aan die gedeelte in Deuteronomium 30 vers 19 waar die Here 'n belangrike lewensbeginsel neerlê. Daar leer hy ons dat hy aan ons die lewe en die dood voorgehou het. Met ander woorde, deur sy woord bring hy die lewe na ons toe, maar wys hy ook vir ons watter pad na die dood lei. En hierdie lewensbeginsel het van alle tye af gegeld. Dit geld vir nou in hierdie globale krisis en ook vir die res van ons lewe. En hier is die beginsel. Die Here sê: Ek het vir hulle die lewe en dood voorgehou, seën en vloek. Kies julle dan. Kies julle dan die lewe sodat julle kan lewe en dan noem hy dit daar 'n lewe van seën. Die Here het aan elkeen van ons 'n vrye wil gegee om self keuses te maak. En dit is die mees kragtige wapen wat ons het. Alles wat ons doen of sê, kom neer op keuse. Want met elke keuse sluit jy vir jouself 'n hele klomp moontlikhede oop of toe. Op enige stadium van jou lewe kan jy die rigting van jou lewe verander met slegs een keuse. Dit is alles in jou hande. En dikwels bring verkeerde keuses slegte gevolge. En terwyl die Here se genade so groot is en hy ons ook ons verkeerde keuses vergewe wanneer ons dit bely, betaal 'n mens 'n duur prys daarvoor. Een voorbeeld: 'n mens met 'n beloonde loopbaan as 'n sportman, beroemdheid en selfs rykdom, neem in 'n oomblik van waansin 'n absoluut verkeerde keuse en die gevolge daarvan verwoes sy hele lewe en lei tot tronkstraf. Maar goeie keuses bring seën en lewe. Dit is daarom dat ons in Galasiërs 6 leer dat net dit wat ons saai, sal ons ook maai. En hy wat in die vlees saai, met ander woorde, met verkeerde keuses, sal uit die vlees die dood maai. Maar hy wat in die gees saai, met ander woorde vanuit ons verhouding met die Here, wie ons moet ken in elke keuse wat ons maak, sal die lewe en seën maai. Watter keuses gaan ek en jy vandag maak? Want dikwels beïnvloed die keuses wat ons maak ander mense rondom ons ook of dit goeie of slegte keuses is. En Galasiërs leer dat ons daarvoor verantwoordelik gehou word. Ek wil u dus weer eens kom aanmoedig. Dit vat soms moed en durf om die regte keuses te doen. Soms vir kort gewin wil iemand 'n kort pad vat, maar op die lang duur betaal jy 'n duur prys daarvoor. Daarom
Onthou Jesus' woorde in Johannes 15 vers 4, as hy sê, bly in my, soos ek in julle. Net soos die loot geen vrug kan dra van homself, as dit nie in die wynstok bly nie, so julle ook nie, as julle in my nie bly nie. Ek, sê Jesus, is die wynstok, julle die lote, wie in my bly, en ek in hom, hy sal veel vrug dra, want sonder my kan julle niks doen nie. Ek het gereël dat in plaas van 'n lied, ons na hierdie oordenking luister na die seënuitspraak in Numeri. En kom ons besluit sommer nou, ek gaan vandag vir iemand anders 'n seën wees. Dalk wil jy die seënuitspraak aanstuur vir iemand en skryf, dit is my gebed vir jou vandag. Mag ons in hierdie paar weke, waar ons meer tyd vir onsself het as normaalweg, nuwe besluite en goeie keuses maak. Keuses wat daartoe lei, dat mense na my sal kyk en sê, hy is nou eenmal die geseënde van die Here. Ek bid u 'n wonderlike dag toe.